Ons gesels vanoggend se so bietjie politieke sake en daarom het ons vir professor Dirkot C van die Departement Politieke Wetenskappe by Unisa terug hier by ons in die ateljee. So goeiemôre prof en welkom terug. Baie dankie, goeiemôre. Ek dink ons begin in Suid-Afrika en hoofnuus is natuurlik nou na president Ramaphosa se inhuldiging en dan ook die nuwe kabinet. Ja, wel ons wat hier naby die of dit bly sien dit baie duidelik wat besig gesom te gebeur die afgelope week het die vliegterre al begin oefen die lugmag um, en ek dink ons sien die polisie en die weermag vanoggend al reeds daar maar die die groot saak eintlik gaan wees um, boonbehalwe die aanhouding self is dat dit werklik die begin is van die nuwe administrasie die nuwe regering en uh, wat nou die afgelope week gebeur het in die parlement met die hoeveelheid mense wat reeds teruggetrek het Yeah. Ek dink dit op sigself is 'n goeie handleiding van wat ons kan begin verwag. Uh, ek dink die grootste nuus is David Mabuza wat nie beskikbaar is nie of sy mm. situasie is onduidelik as as adjunkminister. En dan die die kabinet nou. Ehm, um, daar's daar's baie bespiegelings oor die kabinet en almal van ons mm. dink ek het al SMS'e gekry oor hoe die kabinet gaan lyk. Nie een daarvan is reg nie of as dit werk toe is alles nuus wat wat opgemaak is. Um, want ek dink die kabinet is nog nie gefinaliseer nie. Ehm um, mm. wat wel moontlik is is dat sekere persone soos byvoorbeeld uh, Nomwule Makanyane, Malusi Kigaba en ander weet dat hulle nie in die kabinet gaan wees nie en dit is hoekom hulle hulle eh nominasies as kandidaate teruggetrek het. Ehm um, ek dink wat wat ook belangrik gaan wees is is dat ofwel eintlik 'n uh, feit gaan wees is dat die kabinet heelwat kleiner gaan wees ehm um, Pre president Ramaphosa by sy eerste staatsrede het reeds gesê dis wat hy wil doen. Ek dink die mense moet dit die publiek moet dit net nie daarna kyk asof dit beteken dat die hoeveelheid departemente gaan verander nie. Ehm um, ja. dit is die ministeries wat hier te sprake is. Om die departemente, die staatsdepartemente te verander is 'n massiewe groot taak. Ehm um, wat die vakbonde gaan insluit en een van die heel moeilikste take vir president Ramaphosa en Tito Mboweni en ander gaan wees. Mm. So ek dink ons moet op hierdie stadium oorskakellikheid na die kabinet wat natuurlik baie interessant of belangrik gaan wees is weer eens wie die minister van finansies en dit yeah. lyk asof Tito Mboweni dit weer gaan wees. Dis mm -hmm. vir my moeilik om te aanvaar dat daar 'n nuwe minister sal wees van die omsit van ministers van finansie sien maar die afgrol oor 5 jaar was so hoog geweest ja. dat dit 'n so mate van onsekerheid geskep het dat dit net nie bekostigbaar op hierdie stadium nie. Ja. Ehm um, en dan minister soos byvoorbeeld buitelandse sake, Dirco internasionale verhoudinge en samewerking. Ek dink Lindiwe Sisulu was nie 'n goeie minister geweest nie. Nee. Haar aansprak as adjunkpresident dink ek is ook nie besonder sterk nie. My kandidaat is Naledi Pandor. Ehm mm. um, sy was president Ramaphosa s'n kandidaat gewees om sy adjunkt te wees toe hy gestaan het as ANC president. En ek dink die dit wat sy voor staan is dit wat wat hy in gedagte het. Sy is nie noodwendig polities so gewild nie. Ehm um, sy het nie baie ondersteuning toe gekry nie. Maar dit die die die, die soliditeit van haar die feit dat daar geen korrupsie aanklagters eers naby haar ter sprake is nie. Die feit dat sy 'n vrou is Die ander interessante ding is die feit dat sy 'n moslim is, wat 'n baie interessante kombinasie kan skep wat ons nog nie vantevore gehad het nie. Ja. Goed, so wat is prof se voorspelling wanneer 'n mens kyk na ehm um, Pandor en Mabuza, waar daar nog soveel onduidelikheid is. Uh, wat dink prof kan 'n mens verwag? Miskien nou maar 'n vrou as jong president. Wel ek ek dink ons moet aanneem dat David Mabuza as uit en um, ten spyte van sy versoek dat hy eers op ysk geplaas moet word nadat hy later ingevolig moet word um, as dit gewoonlik gebeur dan beteken dit sal die einde van hulle uh, ten minste hulle parlementêre loopbaan vir die nabye toekoms. Um die feit dat hy sê dat dit afhang van wat die integriteitskomitee se uitslag is. Um pas voor president Ramaphosa om dit op die lange baan te plaas. En nou is geen rede, geen motivering hoekom hy dit sal vinnig sal wil afhandel nie. Ehm um, en dit beteken dat sy dat Mbosaso se toekoms se politieke toekoms heeltemal onseker is. Ehm mm. um, daar is baie bespiegeling oor die feit dat hy sê hy wil Ntlotula eens toe gaan. Ehm um, as hy samen met hy is maar gesulede daar is en samen met hom wil hom makonjani wel dan kan dit 'n baie sterk span uitmaak maar mens moet nie aanvaar dat hulle almal saamstem meer nie mm. wat in desember 2017 gebeur het toe Mbosaso sy stemme weggeneem het van die premiersliga um, het groot gespiesie geskep in die geleedere van KwaZulu-Natal van die Dlamini Zuma groep van toe voor pre president Zuma en die premiersliga die premiersliga het eintlik uitmekaar getespat toe so Ek dink nie ons moet aanvaar dat dit wat in Desember 2016 oor nou, wat die situasie is, nou nog steeds die situasie is nie. So wat werklik aan die pipeline is is eintlik baie onduidelik. Ja. Ek wil net vinnig iets vra. Ek sien Shamaine hier van die Vrystaat sê maar hy moet ook uit hangende beskuldigings teen hom, maar ek dink dis net om te verduidelik hy is nie 'n LP nie. Hy is by 'n Tutelhuis, maar net wat is die verskil? Wat gebeur by 'n Tutelhuis teenoor iemand wat 'n uh, ANC LP is in 'n al well, yeah, yeah. die mense wat nou in die parlemento is, is almal verkose, hulle is deur hierdie verkiesing wat wat nou net verby is, het ons almal vir gestem en hulle was op die lys van kandidaate. Die sekretariskenrol en die tesourierkenrol is nooit beskikbaar vir parlementêre diens of as parlementêre lidene. Hulle moet in die toelie huis wees. Hulle is die die belangrikste administratiewe of uitvoerende persone van die ANC. Mm. Ehm um, le die, die sekretaris-generaal is eintlik die heel belangrikste persoon. Dis hoekom dit so 'n belangrike pos is. Hy beheer of sy dan soms beheer die die administratiewe werksaamhede van op 'n dag tot dag basis van die ANC. Mm. So Magasula het glad nie tot sprake in die verkiesing nie. Ehm um, hy was daar uitsluitlik vir die verkiesingsveldtog as die die gesig van die ANC uit, in die vorm van Letuli is. Natuurlik is daar die twee meer sien wat my miskien kan mense sê drie meer senior persone uh, die president die adjang president in die nasionale voorsitter kwedemanatsi so Marrell is dit sowere tyd ook in die regering um, en dis die verskil tussen die sekretaresse generaal en die in die dres van die top 6 mm. en uh, de, daarom moet mense nie na hom kyk as 'n moontlike kandidaat om minister te word mm. of in enige paramilitêre of uitvoerende sin Ek um, kan nie in 'n rol speel nie. Hmm. Uh, ons gaan later 'n bietjie gesels, dink ek ook nog oor die uh nuwe premier van Noordwes, as ook die nuwe premier, premier van die Weskaap en dan het ons nog heelwat internasionale nuus wat ek ook wil uitkom so bly ingeskakel vir die res van hierdie politieke gesprek. Hy is ook 'n boodskap vir Prof, ehm um, sê asseblief groete vir oom Dirk. Ek is mal daaroor oor sy gesels oor politiek en landsaake. Hy praat op die TV vrae, dan mis ek dit nie. Hy's rustig en verduidelik als mooi. Groete Sari van die Weskaap dis sorry. Don't ki sorry. <laughs> Profardier dit. Ons sal voort met vanoggend se politieke gesprek met professor Dirkot C van die Departement Politieke Wetenskappe by Unisa en prof interessant genoeg nog 'n staatsrede hierdie jaar. Ja, dis interessant. Ja, elke keer as daar verkiesings is, is daar natuurlik vroeg in die jaar soos gewoonlik is daar die staatsrede. Maar omdat daar potensiële nuwe president kan wees beteken dit dat die die nuutverkose president moet weer 'n staatsrede lewer. So dit word nou beplan vir die 20ste Junie. Um en ek dink gistere onroud met president Ramaphosa gesien waar hy sê dat hierdie uh, toespraak wat hy nou môre gaan lewer, uh -huh. sowel as die staatsrede moet ons eintlik in 'n sekere sin bymekaar sit. En dit sal 'n baie goeie idee gee vir die publiek en die algemeen wels van wat sy idees is en wat sy visie is en hoe hy die die volgende 5 jaar wil benader. So ek dink dis dit gaan 'n baie belangrike geleentheid wees tot tot en met die 20ste of periode tot en met die 20ste met die nuwe kabinet met die nuwe bedeling wat hy eintlik tot stand moet bring. Mm -hmm. um, en dan waar hy sy die idees gaan begin uitspel. Ja. Hy het net ook vorder verwys hy agter die skerms na die nuwe spreker van die parlement. Ja, dis dis interessant nou ehm Dan Dimodise is wa, is die vorige nou voorgestitter van die Nasionale Raad van Provinsies. Ehm mm um, dis die tweede huis van die parlement wat uh, eintlik baie min mense regtig iets van weet, maar as gevolg van die funksie wat sy daarin vervul het, is, het sy baie ervaring. Ehm um, sy was dikwels ook deur mense wat televisie dopgehou het gesien dat sy saam met 'n uh, balek en weette soms voorgesit het as by gesamentlike sessies van die parlement waar die twee huise bymekaar is mm. soos byvoorbeeld die opening van of die staatsrede ehm um, in sommige ander as uh, geleenthede ook so dit beteken dat sy nie as 'n nuwe lid inkom en dat sy in syteerself bewys veral ten opsigte van van die EFF dat sy 'n beter beheer oor die verrigtinge het en oor die prosedures van die parlement as wat baleke in, in bety die geval was. Mm -hmm. So die die vermoede is en ek dit wat gister gesê is um, deur al die verskillende partye het hulle geluk gewens het. Ehm um, is dat ehm um, hulle op 'n goeie voet met haar begin. Dis natuurlik nie die uiteinde van die saak nie want daar gaan geleenthede wees wat ontstaan mag gaan wees. Mm. Mm. Is nog 'n vraag van De Walt wat sê kan prof dalk meer duidelikheid gee of dit 'n gegewe is dat hy is die sekretaris-generaal van die ANC gaan bly. Ek dink ons het nie dit bespreek nie. Hy het moes nou maar verskriklike dinge wat aan hom hang en ja. Kyk, as die top 6 word gekies vir die nasionale konferensie. Dit was nou in Desember 2017 gewees. En nou sit dit 'n 5 jaar periode soos tot 2022. Mm die eensige grondwet as soos as mense dit lees en hoe dit oor tyd geamendeer is maak nie regtig voorsiening om enigiets van die top 6 te verwyder nie. Daar's dissiplinêre optredes moontlik, maar dit is eintlik gemik op die gewone lede. Hmm. Die probleem is is dat byvoorbeeld hoewe hoe, mo, hoe kan die voorsitter van of die komitee, die dissiplinêre komitee of selfs die appelkomitee van die dissiplinêre dissiplinêre proses 'n um, wat gewoneke lid van die nasionale uitvoerende komitee is. Ja. Hoe kan hoe het hulle werklik die gesag om byvoorbeeld die die president van die president ontslaag te raak of die die hoof administratiewe bestuurspersoon. So in in, in werklikheid as jy mens kyk na die politieke werklikheid daarvan, dan is dit eintlik onmoontlik. Dan is dit net by die volgende nasionale konferensie oor nou omtrent 3 jaar waar daar werklik 'n geleentheid sou wees. Ek dink wat gaan gebeur, ehm um, en wat ons reeds sien wat beaks gesom te gebeur, is nie noodwendig om hom te verwyder nie, maar om sy invloed in die ANC te verminder. Ehm um, en dit beteken dat die, die rol wat hy speel as die hoof uitvoerende beampte van die ANC vir al die provinsies waar die meeste mag in die tot nou toe was, dat dit in 'n sekere sin afgeskaal gaan word en dat daar dat mag in die ANC gesprei gaan word tussen die regering, die parlement, die nasionale uitvoeringskomitee en die provinsies. En dit sal by implikasie beteken dat die invloed van Magosule net heelwat minder gaan wees uiteindelik in die ANC sowel as dit regeer. Hmm. Ek wil net vinnig sê ek weet al mense gaan nou dadelik ook sê ehm um, van ons speaker uh oor die gaas op die plaas met die diere wat gefrak is, maar sy gaan in die hof voorkom. Is na, sy het nog klar datatum wat die dierebeskermingsdirektora hof toe gevat daaroor, so ons is bewus van dit. Hmm. Goed, ek het vroeër gesê dat ons dalk vlugtig gaan verwys na Job Mokgoro, die Noordwes premier en dan ook Ellen Mwini, Wes-Kaap se premier. Ja, Job Mokgoro is net, was nou 'n bietjie meer kontroversieel geweest um, ja. in die sin dat dit hy nie deel was van die aanvanklike aankondiging nie uh, van nuwe premiërs nie. Um. Ek dink mense wat die situasie in die Noordwes goed dophou, weet dat hy aangekom het as die plaasvervanger vir Suprema Mopelle as gevolg van die ek wil amper sê die opstand wat in Noordwes plaasgevind het as 'n provinsie weens die faksies binne die ANC. Ehm um, so die situasie in die Noordwes provinsie is politiek onstabiel en is binne die ANC nog meer van 'n kurkpot. Ehm um, en Job Magore word eintlik gesien as 'n tipe van 'n kompromie kandidaat of 'n kompromie premier omdat hy nie verregtig betrokke was by die difaksie politiek nie. Um, Daar was baie druk gewees dat 'n uh, vrou moet die premier word van die Noordwes omdat daar uit die uh, ander 7 provinsies waar die ANC die meerderheid het, is net 2 van die van die premiere is vroue terwyl daar eintlik 'n 50-50 verdeling moet wees. So daar was verskillende faktore wat bespreek is, maar ek dink hy word steeds gesien as die as die versoenende faktor in in die Noordwes provinsie en dat omdat hy in 'n mate buite die party binne werkinge staan. Ehm um, is hy 'n beter keuse as enige van die ander. Alan Winnie is het 'n het dit daardag. En dis om Helen Jill se skoene vol te staan en dis groot skoene lyk like dit my. Ehm um, sy is tot by die einde het sy nie gaan lê nie. Ja. En kontroversieel gewees in vroeër, ek meen sy was die hooffiguur in die, vir die DA vir 'n baie lang periode. Ek dink s'y kry nie genoeg krediet vir uh, dit wat sy dan die DA gedoen het vir al rondom die periode van 2008 toe sy die die DA se karakter probeer verander so het van 'n opposisiepartytjie na 'n party soos sy uitgenoem het 'n party in die regering. Ja. Ehm um, en wat die hele karakter en self die die filosofie van die party begin verander het. Maar Allan Wendy is is het het kom in as in 'n situasie waar die DA steen verloor het omtrent 4% steen verloor het in die Weskaap waar ehm um, daar nog steeds ek dink ongelukkigheid is ook Patricia de Lille mhm uh -huh. waar duidelik van die 4% steen wat hulle verloor het omtrent 3% na haar sou gekom het en dan miskien die ander 1% dan die Vrijheidsfront plus toe sou hy het meer kompetisie nie so seer van die ANC nie ironies genoeg maar eintlik van die kleiner partye. Ehm um, en dit gaan baie van hom af hang oor wat die werklike toekoms van die van die DA ehm um, in die provinsie gaan wees. Die provinsie is 'n moeilike provinsie om te bestuur, né? Dit strek vanaf Kaapstad tot Beaufort Wes en tot tot te uh, Plettenbergbaai. So dis 'n baie diverse provinsie met verskillende streekskarakters om um, en dan die samestelling van die bevolking is ook baie meer divers as as ander provinsies. Ja. En om dit alles te kan bestuur, 'n uh, ver politieke vernuf, maar ook 'n baie goeie bestuursvernuf. En uh, ons sal sien hy het, hy het agtergrond as 'n lid van die uitvoerende komitee, 'n soort van 'n provinsiale kabinet is, maar of hy dieselfde impak gemaak het as Helen Zulu is nie duidelik nie. Ja ons het af met ver oggend se politieke gesprek met professor Dirk Kotse van Unisa en ek het vroeër gesê dat ons 'n bietjie meer internasionaal gaan beweeg. So dinge is op die oomblikse bietjie ongemaklik tussen president Donald Trump en speaker Nancy Pelosi. Ja, dit is ek dink dit kom nou 'n lank pad sedert die verkiesing, die feit dat sê die die demokrate nou in beheer van die uh, hy ja, is van verteenwoordigers is uh -huh. die die kwessie van die die vers, die Miller verslag is nog steeds baie kontroversieel. Ehm um, die die ou eh die die opsomming wat hulle gekry het en die nagevolge daarvan uh -huh. uh, van die verslag die prokurieur-generaal se se uh, rol wat hy daarin gespeel het eh uh, die steeds die moontlikheid van ehm um, want my man Engels impeachment van dit ja. nog nie mooi waar die Afrikaans word daar vir 'n goeie Afrikaans oor daar vir is nie. Ja. Dis dis alles ter sprake. Ehm um, en ek dink een van die groot kopsie oor vir president uh, Trump is is dat hy van sy belangrikste items kan hy net nie deur die kongres kry nie. Eerstens die bou van die muur uh, ehm met, met tussen die FSA en Mexico. Ehm um, en tweedens is dit Obamacare, die hmm. die die, die gesondheidsdienste. Ehm um, en Ekten kay sien dat sy konsep het verspeel in die eerste gedeelte van sy termyn um voor hierdie tussenverkiesingsperiode um en dat hy voel dat die demokrate besig is om hom te saboteer. Um die die ek dink van die demokratiese kant af is hulle hulle grootste onduidelikheid is op watter stadium is hy die meeste kwesbaar hmm. om in 'n in 'n proses van impeachment ingeneem te word. Ja. Yeah. En Pelosi spesifiek is baie besorg daaroor dat sy nie te vinnig beweeg nie en dat hulle dan uh, in 'n proses ingaan wat nie suksesvol gaan wees nie. Die groot rede daarvoor is is dat die in die Senaat het die republik, Republikeine steeds 'n meerderheid. Mm. En dit is uitsluitlik in die Senaat wat die finale besluit geneem moet word. Yeah. So dit is die fyn gebalanseerde situasie wat daar op die oomblik tussen die twee huise en die kongres bestaan ehm um, en waar president uh, Trump aanpas. Mm. Natuurlik boonbehalwe dit is dit die oorlog is die handelsoorlog met China wat wat net so 'n groot faktor is ook in die verhoudinge of in die, die wyse waarop die kongres kyk na mm. die troel wat president Trump uh, Trump speel. Ehm um, so dit is dis dis 'n baie on wil nie sê onstabiel nie maar on oh, 'n kookpot as ek noem, dit nou maar net so kan doen ja. wat op die oomblik die Amerikaanse politiek is. Want probeer weet, ehm um, dis vir my interessant, ek bedoel Pelosi verwys na 'n toesmeerderry, versoek genoemde toesmeerderry ja. en ek het vanoggend ook gesien dat ehm um, Trump nou onder andere basies ehm um, nuwe toestemming gegee het aan nou ook of verleen het aan uh William Barr om weer na inligting te kyk wat uh, met die hele situasie oor Rusland ehm um, verband hou. So mense sal dit net nadoppe en kyk wat gebeur. Wat is Prof se opinie oor ehm um, die sanksies teen Iran? Kyk, Iran is vir die FSA, dit gaan nie aan die eerste plek net oor Iran nie. Iran is direk gekoppel aan Israel uit uit 'n Amerikaanse perspektief. Hmm. Die asumeers kyk na die op die wyse waarop Israel na die Midde-Ooste kyk, dan sê hulle uiteindelik ons Die Arabiese wêreld is verander gesin teenoor ons soos byvoorbeeld Sirië en van die ander lande ook. Maar uiteindelik is ons werklike oponent is Iran. Iran is ons grootste bedreiging omdat hulle die potensiaal het om 'n kernmoondheid te kan word en Israel is die enigste ander kernmoondheid. Ja. As Iran die kernkapasiteit ontwikkel, beteken dat Iran eintlik hulle kern, hulle monopolie op die kern vermoë gaan aldan verloor in die kern vermoë is hulle laaste beskerming as Iran teen enige eksterne bedreiging. So die idee van Iran dat dit dat dat Iran kan ontwikkel in 'n in 'n groot moontheid in die Midde-Ooste is vir Israel van absoluut direkte strategiese belang of is 'n bedreiging daarvoor. En die Amerikaners nou onlangs het ek na weer 'n onhoudge van Mike Pompeo die Secretary of State hulle enste van buitelandse sake. Die wyse waarop die verhouding tussen die FSA en die Israel beskryf is ongelooflik intiem, né? Nee? Ehm um, en dit onmiddellik trek Iran in. So die uit 'n Trump perspektief het hy geen opsie nie. Hy moet in die mees traumatiese of die mees ekstreme manier homself oponeer teen teen Iran of 'n oppositie teen Iran plaas. So of dit nou is dat hy die dus die kern die kernoorkomings gekanselleer het of nou sanksies geïmplementeer. Dis alles moet dink ek met 'n mens in daardie prentjie sien. So ek wil nie 'n mens moet kyk dus na Iran op sigself nie, maar ja. eerder Iran in die konteks van wat hy vir te verantwoordig in die groter prentjie en dis veral in verhouding met Israel. Hmm. Ons het 'n paar sekondes oor. Ek wil net vlugtig dan verwys na Brexit. Ja, dit is 'n aan en nou aanenlopende naghmerie. Ja. Ehm uh, die eerste minister Teresa May probeer nou met 'n volgende ooreenkoms wat sy probeer om parlementslede te oortuig. Die Arbeiderspartyt het reeds gesê hulle gaan dit nie ondersteun nie. So ek dink nie waar ek, ek weet nie waarheen dit op pad is nie. Dit lyk nie asof daar enige uitkomkans op hierdie stadium vir hulle is nie. Ja, niemand weet nie. Baie dankie vir prof se insig. Paai dit was dankie. professor Dirkotse van Unisa. Ja. Subscribe, subscribe. Playlist, playlist. Subscribe, subscribe. Playlist, playlist. Choo.